Hy wil ons hart hê, dit verteenwoordig ons emosies, maar die tweede ding wat hy van jou wil hê, hy wil jou siel hê. Hy wil jou siel hê en ek kan dit nie beter beskryf. Hierdie is 'n baie moeilike ding om te beskryf, maar dis jou inner self. Dis jou inner self. Dis daai stem wat in jou kop praat wat nie die Heilige Gees is nie, maar jou stem. Ken jy daai stem? Dis wanneer jy 'n poker gesig het, maar jou brein sê allerhande goed. Ken jy daai stem? Dis die inner jy. Nou praat ek wil 'n bietjie met daai inner jy van jou praat. En ek wil vir jou vanoggend sê die Here wil daai inner jy hê. Hy wil hê jy moet verstaan wanneer jy stemme, wanneer jy praat met jouself in jou hart en in jou kop. Die Here is daar. Hy's deel van daai gesprek. Hy's nie uitgesluit nie. Hy's daar. Hy hoor dit. Hy weet dit. En hy wil hê ek en jy moet hom ook daar eer. Nou is my mooi die woorde van Jesus hoe hy ook homself uitdruk in Markus 14 vers 34 is in die tuin van Getsemane en hy sê vir sy disippels toe hulle daar los om te bid vir Johannes en Jakobus en Petrus en hy gaan 'n entjie verder en hy gaan bid maar voordat hy dit sê hy my siel is diep bedroef. My siel hier binne my is diep bedroef. Ken julle daai gevoel? Daai wat jy's eintlik hier's iets in jou lewe aan die gang, jy het 'n benoudheid of wat dit ook al is. Maar buitekant lyk jy nog dieselfde. Dis daai deel waarvan ons nou praat, daai binnedeel van jou wat die Here soek. So jou hart is jou emosionele ervaring. Natuurlik, ons dien die Here ook met ons emosie. Nou ons groep Afrikaners is nou nie so oordrewe emosioneel nie. En ons dien die Here op verskillende maniere, which is fine, maar nou praat ons 'n bietjie oor jou siel. Paulus sê in 2 Korintiërs 11 vers 3, hy sê vir die gemeente, ek is bang dat julle gedagtes, daai binnekant, daai inner ek, nie die kognitiewe intellektuele kant nie, dis iets anders, ons gaan nou daar praat. Ons praat van die binnendenke, die ek hier binne my. Hy sê ek is bang dat julle gedagtes weggelei sal word en die onverdeelde en suiwere toewyding aan Christus. Daai binnendeel van my, daai inner ek, dit moet toegewy wees aan Christus, daai inner self. Verstaan jy wat ek probeer sê met die inner ek? Daai deel wat mense nie kan sien nie, maar dis wie ek is hier binne my. Jakobus 4 vers 5 sê Jakobus hy sê of dink julle die skrif sonder rede sê dat God die Gees en die Gees hier is 'n klein letter. Daai wat daar binne in jou is. Luister wat sê die Here. Hy wil dit heeltemal vir homself hê. Dis God wat 'n intieme verhouding met jou wil hê. Maar nie die buitekant van jou nie. Natuurlik dit ook. Die regte egte jy. Daai binnekant van jou wat jy geheim hou, wat jy partykeer vir mense, jy kan 'n verhouding mos jare met mense bou en dan weet jy eintlik die binnekant gee jy net voor. Dis nie wat die Here wil hê nie. Hy wil die binnekant van jou, hy wil daai inner ek, daai denke, daai gedagtes. Moet jy sien ek loop nou, ek skoffel om hierdie boom want ek wil dit tuis bring by jou dat ek en jy 'n inner wese wat nie privaat is vir die Here nie. Die Here wil dit hê. Hy wil die regte egte jou daar binnekant in jou, dit wil hy hê. Nie die deel wat kan voorgee nie. En ek moet vanoggend, as ek verstaan dat die eerste gebod is dat ek die Here moet lief hê met my hele hart en met my hele siel, dan beteken dit daai deel is deel van die eerste gebod wat ek op die tafel moet sit voor die Here en sê, Here, ek kies om deur die Here Jesus 'n verhouding met U te hê as Vader. Nie 'n afstand God nie, maar as 'n intieme Vader. En dis vir die Here vanoggend by jou wil hê. Hy wil daai binne ek wil die Here vanoggend kom hê.